Demi-Leigh, as daar geen gevolge was nie, wat het ding sou jy doen? Dit is jou van jou vrou, wat jou vrou? Ek het baie daaraan gedink, ek sal alles in die hele wêreld eet twee keer. En ek wil nie vet word nie. Ek ook. Ek het so groot soetans.